By sy vriend gaan kuier. Hy het die ou se gitaar ook saamgevat en nou speel hulle so hulle twee. Nou die ou vir sy chommy gesê hy moet druk voordat hy te laat raak. Wat is dit nou? Dit is so 12 uur. En ou is daar op sy fiets, die ou ry. Maar hier in die voorkant is hy hek. En die ou sien, die ou nou net iets wat vir hom sê, hy moet terugkyk. Ou moet terugkyk sien. Ja, hier kom maar nog 'n fiets aan. Die fiets kom ook bitter skerp. Maar hy sê vir homself, hy wil nou voor die fiets, wil hy by die hek wees. Want hy is mos nou voor, hy kan nie vir hom van agter af kom inry. En die ou trap nou hier voor die hek toe kom, kom die doodkis net so net dwars deur die hek in. Ou weer kom kyk toe, hy teen die hek vas en die hek gooi hom uit. Ou die ander oggend daar wakker geskrik. Hier so eentjie onder 'n boom. Aan daar by die boom toe twee grafte gesit. Toe hy met hom eendag by sy chommy kom, toe sê sy chommy, "Jy het gisterand resies gery toe die doodkis met die lantern op." En ek het hom maar gesê, ek was op 'n keer was ek in die Boesmanland toe nou so met die skoolvakansie het ek nou my auntie gaan kyk. Nou was dit die aand maak ons nou buitekant maak ons in die skerm maak ons nou kos. Nou sit ons daar. En net iets in my sê of die lig het nou in my oë die lig gevang. Toe is die lig hard by die waanhuis is het toe. Nou sit ek so en ek kyk hier by die venster deur aan die agterkant sien ek nie, maar daar kom die lig weer en ek vra vir hom, Jan het die lig gesien. Hy sê Jan, ja, as die doodkis met die lantern wat hier so opgaan. Toe hy so oor by die huis gaan. Toe is daar nou so 'n hoggetjie wat hulle oor gaan. Toe sien ons hom daar gaan. Toe sien daar oor. Toe ek hom gesien. Ek wou nie glo nie, maar toe sien ek net daar gaan hy. Maar jy sien nou nie regtig, jy sien net die lantern wat so sweef.